Good morning, I'm Luna Polis. And I'm Ryan. I'm Dorothy. I'm Dina. I'm Elizabeth. All residents of Macassar. Okay, what was the voordeel van the benefit for the community? Of wat het ons reg gekry? Wat is die grootste ding wat ons reg gekry? Jy het reg gekry om mense te gebruik en om hulle stories te vertel en uiting te gee aan wat hulle binne invul. En dit is 'n groot, dit is vir my 'n groot achievement, want baie mense het na vore gekom wat te skaam was, kon hulle kon hom at least sê wat hulle in hulle gedagtes het. Ja. Baie mense se talente wat hulle weggesteek het, het hulle ook geopenbaar. Mense het selfrespek geleer ook om te weet hoe om te werk met hulle hande en om hulle idees te ontskep in 'n vorm en in iets in wat hulle lyk. Ek sê dit is wat ek gemaak het. In die pottery en ja. Ja, die pottery het toerisme gelok. Ons hoop en vertrou dit gaat nog verder gaan as dit net sterker word in dit dat ons Dina gaat en Dina het sê ach, ek gaan nog maar die selfde sê wat hulle sê, dat is al wat ek sê. Ok, nou wat is die uitdagings in die gemeenskap, wat maak dat het moeilik is om die kultuur te bewaar? Ek sal sê as selfbewusheid, hulle weet ek die pottery bestaan en hulle weet as jy daar buiten kan. Amal is hier so het ease met die deel om net tevore te gaan met hulle probleme en vir amal te hulle probleme te ontskip aan amal. So ek sal sê is my net pop, amal hulle self in die community, vir hulle is baie mense wat het wil help, self soos die pottery soos nou, maar die project wat nou bezig, wat hulle met bezig is, ek kan sê dat het ja, baie mense wel van. Ek kan sien, daar is baie mense, ek kan naam ook noem wat al, daar is al so, gehelp is al. Wat denk julle is die redes hoekom mense sukkel om te voel hulle kultuur is belangrik? Oor armoede. Armoede, jy is bang om te omreerig. Of jou gevoelens oop te maak, want jy denk altyd, ey, dit is dit of die volgende persoon, maar dit is so genoeg vir jouself, net om te kan praat daar oor, waardoor jy kom, wat gebeur het en waar jy nou is. So hierdie pottery werk vir ons, hierdie gesels het vir ons baie mense bereik, dier dat ek eendag met iemand gesels is, die persoon, maar dit is een wonderlikheid. Daar kan jy my uiting gee in jou binneste, wat gebeur het, hoe jy voel. Jy maak jou eindelijk skoon van binnen. So healing inside. Wat sy uitdagings is daar nog? Iets wat jy lang kan dink? Ok, nou, wat is die voordele vir die gemeenskap van die projek? Die story vertel en die kultuurbewaring, hoe help dit mense? Dit help ons baie, dit help Macassar se mense baie. As ons net meer kan nog betrek kry om dit by te woon of so, maar dit help ons gemeenskap baie regtig. As die pottery even selfs net die project kan uitbring na ander locaties in Macassar en wel, soos baie mense is weer bang om uit rondom skrik uit wel te kom, om Macassar te kom, in die paarte van Macassar te kom, om na die pottery te kom sien. Maar ja, as hulle miskien nou net verskeie plekke in Macassar een pottery maak, wat hulle net nader is, en allemaal laat hulle net het iets kan voel, so na aan hulle huis, in hulle omgeving, so dat hulle iets met hulle handen kan doen. Is ja, dan sal hulle ja. So as ek ook net, dat die as mens het vir kapitek om die gesels buiten woon, dat hulle kan hoor waar het gaan en al sovoort, is baie ouwe groot mense wat een verskrikkelijke mooie geschiedenis het van Macassar. So mense net met meer en meer die mense betrek sê, baie goed is. Maar ek denk die potter het al reeds een groot kom verandering kom maak in ons gemeenskap kom maak, rechtig waar. Nou, Auntie Dorothy, wat sê jy sê as jy die ding wat half die sleutel is wat ons reg gekry het?
Die grootste sleutel is Johan om mense te betrek, die pottery aan die goud te sit en die, ons probeer nou eindelijk, wat ons nou eindelijk probeer, is om die natie, die breedte mense te betrek en die culture te bewaar. Mm. Dat is die grootste. En dan die story vertel uit die impak, die pottery het die impak en die healing of memory het die impak, want jy kan daar, kan jy gaan expand. Wat is die healing of memories? Die healing of memories is iets wat ons bywoon. Het geef ons die healing, die gebottelde huid wat ons opbouw. As dit alles uitkom, is ons meer release van baie dinge af. Ek wil jy eindelijk name noem en goed sê wat gaan seer maak, maar vir my is het, ons bottel die goed so op, en het kan nie, ons gee nie uitinge aan nie, as gevolg van, ons is bang op, ons trap op mense se tone. Op die end van die dag, dan sit ons met die pyn, het kom nie, het word nie, ontbloot nie, en dit is wat die healing of memory eindelijk daar is voor, om uiting te gee aan jou gevoelens. Jy leer het vast op papier, ja, met verskillende goed doen, op die eind van die dag, dan voel jy, dat het iets gebeur saam met jou. Kon ons het al recht kry, dat mense voel, dis hulle project, of is het nog die potriese dag? Nee, dis die mense se project. Net die feit dat die woord uit hulle mond uitkom, dat het is die mense se project, en dat hulle meer inlichting het, selfs om ander mense te inlig, van die project, se onskipping wat hulle wil uitvoer, is het baie wat hulle, wat die mense reeds gekry het, ja, om te sê dat het hulle project is, van hulle voel meer comfortable met het. Ek het die vrijmoedigheid om te kan sê, ek is hier, dit is my story, wat ek kan vertel, en dit het vir my goed laat voel, en in my oor is het goed, dat ek daarmee kan voel. En net so vinnig, Auntie Dorothy, hoeveel mense was daar by die eerste story verteldag? Of laat ek so vraag, all in all, hoeveel mense is betrok tussen die eerste en die tweede en wat? Die tweede ene was 20, as ek reg onthou, en die eerste ene was 32 gewees. Wat is julle droom vir die kultuur van Macassar se bewaring? Die bewaring van die kultuur sal wees om, hier is baie goed wat ons nie bewus is van nie, en wat ons nog nie tegekom het nie, om die kultuur op te bou en reg te maak en whatever daar bygevoeg moet word om die kultuur te bewaar, soos die natuur, you name it all, hier is baie goed hier in die grot. En dis alles ons kultie wat ons behou blijf vir ons kinders en ons kleinkinders en so. So dis actually die. En nou kan julle koop haai sê vir die mens. Bye! Bye! Love you!